Dit is liefde wat openbaar wat werklik saak maak en nie werke nie. Onthou, die wet wys hoe krom ons is of wat fout met ons is. Maar genade maak dit alles reg. Dis 'n kwotasie van Billy Graham. Nou, baie van ons leef met 'n swaar las. Die druk om genoeg te wees, om altyd reg te wil doen en selfs om God te beïndruk. Maar jy moet vandag hoor wat Galasiërs 5 vers 6 sê, dat wat regtig saak maak, is geloof wat deur liefde werk. En dis nie prestasie nie. Dis ook nie 'n kontrolelys nie. Dis nie doen ek genoeg nie. Dit is genade, dit is geloof en dit is liefde. Wanneer jy werklik besef dat jy reeds aanvaar is, dis wanneer alles verander. Jy dien nie meer die Here uit vrees nie, maar jy leef uit liefde uit. Galasiërs 5:13 herinner ons: dien mekaar deur liefde. Onthou, dis die Heilige Gees wat die vrug in ons voortbring. Liefde, blydskap, vrede. En dis nie iets wat geforseer word nie. Dis wat natuurlik uit ons vloei. Onthou altyd dat vrees vra: "Wat gaan met my gebeur?" Maar liefde vra: "Wat kan deur my vloei?"